Handelinge 27 vers 23 tot 38. Verlede nag het 'n engel van die God aan wie ek behoort en vir wie ek dien by my kom staan en gesê: Moenie bang wees nie, Paulus; jy moet nog voor die keiser verskyn. Kyk, God het in sy genade die behoud van almal wat saam met jou vaar en jou geskenk. Daarom hou moed, manne, want ek vertrou op God dat dit net so sal gebeur soos aan my gesê is. Ons moet egter op een of ander eiland strand. In die 14de nag het ons steeds op die Adriatiese see rondgedryf. Om middernag het die matrose vermoed dat hulle naby land kom. Hulle het 'n peiling geneem en gevind dat dit 20 fam diep is. Hulle het 'n entjie verder gevaar en weer 'n peiling geneem en gevind dat die diepte 15 fam is. Omdat hulle bang was dat hulle miskien op rotsagtige plekke kon strand, het hulle vier ankers van die skip se agtersteewe afgegooi en gebid dat dit dag moet word. Toe die matrose probeer het om van die skip af te vlug, En hulle sloep in die see neerlaat onder die voorwendsel dat hulle die ankers van die boega wou laat sak. Dit Paulus aan die Herkanton tar en die soldate gesê: "As hulle nie op die skip bly nie, kan julle nie gered word nie." Toe die soldate die toue van die sloep afgekap en dit laat val. Net voor dagbreek het Paulus baiemaal aangedring om iets te eet. Hy het gesê: "Vandag is al die 14de dag wat julle sonder kos bly wag en niks inneem nie. Daarom dring ek by julle daarop aan om voedsel in te neem, want dit sal bydra tot julle redding." Daarsonde hy haar van een van julle se kop verlore gaan nie. Nadat hy dit gesê het, het hy 'n stuk brood geneem, God voor almal gedank, die brood gebreek en begin eet. Almal het met hom geskep en self ook begin eet. Ons was altesaam 276 mense op die skip. Nadat hulle genoeg geëet het, het hulle die skip ligter gemaak deur die koring in die see te gooi. Paulus weet hulle sal veilig wees want die Here self het deur 'n engel dit aan hom geopenbaar, 'n engel van God. Hierdie keer dis nie 'n visioen van die opgestane Here Jesus nie, maar 'n boodskapper van God. Die Here beloof dat nie net Paulus nie, maar almal op die skip, dit wil sê 276 mense gered sal word. Hierdie verhaal klink baie soos die verhaal van Jona, veral as Paulus sê dat hy 'n engel van God gesien het die god aan wie ek behoort en die god vir wie ek dien. Dit klink soos Jona se woorde daar in Jona 1 vers 9. Toe daar 'n storm op die see kom, toe vra die matrose vir Jona: "Wie is jy? Waar kom jy vandaan?" En toe sê hy: "Ek is 'n Hebreër en ek dien die god van hemel en aarde." En baie dieselfde gedagte kom hier uit in die woorde van Paulus. Natuurlik is die verskil dat Paulus nie van God af weggevlug het nie. Paulus vertrou dat God hulle sal red soos die engel gesê het. Paulus moet immers nog voor die keiser verskyn. Paulus weet nie presies wat die besondere rede is van hulle redding nie. Hy weet hulle moet op een of ander eiland strand. Dit staan hier in vers 26. Die naam van die eiland is waarskynlik nie vir hom bekend nie. Hy weet nie waar die eiland is nie, maar dat hulle op 'n eiland gaan strand, dit is vir hom bekend gemaak. Hy weet ook dat die skip sal vergaan. Maar en hieroor is hulle natuurlik die is hulle natuurlik bly want hy weet ook dat God in sy genade hulle almal op die skip sal behou, sal bewaar. Teen die 14de nag het die matrose vermoedelik die golwe hoor breek teen die kus, teen die strand van die eiland Malta. Na verskeie peilings besef hulle dat hulle definitief besig is om nader aan land te beweeg want die water word al hoe vlakker eers 20 faam en toe uiteindelik 15 faam diep. Maar nou terwyl hulle bly is dat hulle nader aan land beweeg wil hulle natuurlik so stadig as moontlik nader beweeg want hulle is bang dat hulle dalk op rotsagtige plekke kan strand. Dit is hoe kom hulle vier ankers toe ingegooi het om die skip stadiger te laat vaar, maar hulle gooi dit aan die agterkant van die skip sodat die skip nog in dieselfde rigting bly beweeg na land toe beweeg. Jy kan hom maar net indink as jy die as jy die ankers aan die voorkant van die skip gooi, dan gaan die skip draai en dan beweeg jy weg van land af. Daarom dat hulle die vier ankers op 'n ongewone plek van die skip af laat sak. Die mense op die skip, die matrose was nie Christene nie maar ons lees hulle het elkeen hier gebid tot hulle eie gode dat dit dag moet word sodat hulle kan sien watter land voor hulle lê. Weer eens herinner dit ons aan Jona. Al die matrose daar op die boot in die tyd van Jona het ook gebid, elkeen tot sy eie god. Ongelukkig het die matrose se moed hulle laterand begewe. Met allerlei slim praatjies probeer hulle om met die reddingsboot ofterwel die sloep te ontsnap. Hulle sê dat hulle die ankers van die boeg af wou laat sak. Dis die slim praatjies, dis die voorwendsel, dis die rede waarom hulle sê hulle graag die reddingsboot wil gebruik. Maar Paulus sien reg deur hulle plan en hy sê daarom vir die bevelvoeders en vir die soldate dat hulle op die skip moet bly. Die matrose moet op die skip bly anders kan julle nie gered word nie. Wat sê Paulus hier? Wat is hier besig? om te gebeur. Die Here sal hulle red soos hy beloof het. Maar die Here gebruik gewone middele om dit te doen. Al die matrose is nodig op die skip sodat hulle die skip kan beman om die skip veilig op die eiland te laat strand. As die matrose nou die skip verlaat, dan sal nie hoop op redding nie. Paulus sê as hulle, dit wil sê die matrose, die skip verlaat, dan gaan hulle die soldate nie gered word nie. Die Here beskik vir ons redding en uitkoms deur gewone natuurlike middele. Dink byvoorbeeld aan hospitaalteaters en dokters as ons met gaan vir operasies. Ons lewe is in die hande van die Here en hy gee gesondheid en hy gee herstel, maar hy bewerk daai gesondheid en herstel deur die hande van die dokters en deur middel van die medikasie. Kan die Here mense genees sonder middele? met andere woorde sonder dokters, operasies en medikasies. Natuurlik, ons weet hy kan, maar dis die uitsondering. As hy reël werk die Here deur natuurlike prosesse. So ons vertroue lê nie in die natuurlike prosesse nie. Ons vertroue lê nie in die dokters en die medikasies nie, maar in God. En ons vra dat hy ons sal red, dat hy ons sal genees, dat hy ons sal bewaar deur middel van die middele wat hy gee. Die soldate dink ook nie meer teen hierdie tyd mooi reguit nie en in hulle vreesagtige situasie kap hulle toe sommer die sloep heeltemal af dat dit daar in die see wegdryf. Dit is alles dan nou gebeur op die aand van die 14de nag. Dit was 'n baie lang nag, maar hulle het hierdie vooruitsig van land. En Paulus weet hulle moet op eenoor ander tyd op 'n eiland strand. Dit het die engel aan hom bekend gemaak. En hulle weet reeds dit hulle besig is om nader aan land te beweeg. So dit is vir Paulus baie duidelik dat redding naby is. Nou moet hulle net bly vertrou, hulle moet hoop en hulle moet wag op die Here. Kos is nodig om hulle kragte te herwin sodat hulle kan swem wanneer die skip vernietig word kos is nog een van daai gewone middele, alledaagse middele waardeur die Here die mense op die boot in stand hou en sal red. Vir dië rede moedig Paulus hulle aan en hy sê vir hulle dat hulle iets moet eet. Hy sê dat dit sal bydra tot hulle redding. Soos ek gesê dit is daai natuurlike middel, die manier om hulle kragte te herwin sodat hulle kan swem, sodat hulle kan oorleef dis hoe die Here werk is deur middel van die kos waarmee hy ons die krag te gee. En die feit dat hulle eet wys dat hierdie mense nou ook begin vertrou op die Here. Paulus het daar voor hulle almal God gedank, die brood gebreek en hy het begin eet. En kort voor lank kan ons sien dat almal daar ook moetskep en hulle dit self ook begin eet. Met die met die eet van die kos is daar met ander woorde die eerste tree van vertroue. Die eerste tree van vertroue in die God van Paulus. 'n Laaste poging om die skip nog ligter te maak. Hulle gooi die koring in die see. Die skip moet so lig as moontlik wees sodat hulle uiteindelik effektief op die eiland kan strand. Hier is nogal 'n skriende kontras tussen Paulus en die manne op die skip se reaksies. Die matrose wat wil vlug, die soldate wat sommer die die reddingsboot afkap, maar Paulus bly koel cool en kalm te midde van die storm. Hoe kan ons so rustig wees soos Paulus in vreesagtige situasies? Wanneer ons berusting vind in die Here wat vir ons sal voorsien. Wanneer ons vertrou dat ons lewe en ons tye in God se hand is. Ons is soos Paulus, hulle op die boot, ook veilig in Christus. Daarom kan ek en jy vandag ook die Here dank. Ons kan die gewone middele gebruik wat die Here vir ons gegee het om ons kragte te herwin, soos kos en 'n goeie nagrus. En in vertroue op die Here kan ons weet dat hy elke tree met ons stap. Dankie Here vir die wonderlike middele wat U gee om ons te red. Dankie vir die alledaagse middele wat jy gee om ons kragte te herwin, soos kos op ons tafel en 'n goeie nagrus. Wees asseblief met die mense wat vandag uitkoms nodig het en help hulle in Jesus se naam. Amen.